Ek praat volgende oor koninklike priesters. Daar moet saam priesters ook daarsom. Koninklike priesters. God se plan met Israel was veel meer as wat Israel self besef het. Jy kan na die volgende slide toe gaan asseblief, Gesel. In Exodus 19 vers 6 praat God met Moses oor die volk Israel. Onthou met oor die hele volk Israel. En hy sê vir Moses, en julle sal vir my 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees. Dit is die woorde wat aan die kinders van Israel moet meedeel. En julle sal vir my 'n koninkryk van priesters wees en 'n heilige nasie. Is die hele volk Israel wat hy hiervan praat. Dan verdwyn Moses op die Sinaï berg, die berg Sinaï, en hy talm om te kom, en so na paar dae begin die Israeliete bietjie moeilik te raak, en hulle vra vir Moses, maak vir ons asseblief, is die ding baie hard, of is hy, is net vir myself, is die monitors af, Kassie, is dit reg, ok, ek gee vir myself, en hulle vra vir Moses, maak vir ons 'n goue beeld van 'n kalf, dat ons dit kan aanbid. O, het vir Aaron gevra, ek toets hulle net, maar jy is wakker, bonuspunte vir jou, hoor, as jou vrou jou so interrupt, nee, manne, jy moet luister as jou vrou interrupt, dan weet jy, ek wil net vir julle vertel, ek het jare lang nie gepreek, en ek preek my eerste preek in 'n gemeente, en my vrou staan achter en sy maak vir my so, sê, ach Heere, ek kry iets reg, selfs my vrou is onder die salwing, en na die tyd kom sy my en sê, ek wys vir jou stadiger, en jy gaan net aan, jok ek? Stadiger, maar ek sê, as jy stadig nie, sê so, dit beteken, o, dis wonderbaar, o, dis wonderlik, so as jylle so maak vandag, aanvaar ek gaan dit gee, hoor, Israel sal vir God 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees. Dis God se plan vir Israel en dan nadat Moses die wet gaan kry en die volk van Aaron gevra het om die beeld te maak om Moses terug en hy sien hierdie aanbidding van 'n afgod. En hy vra wie is vir God? En die Levitiese mans gaan staan aan Moses se kant. En Moses sê vir hulle, trek jou swaard en maak voor die voet dood. En hulle begin om Israeliete dood te maak. En omtrent 3000 mense is daai dag doodgemaak deur die Levitiese mans. En aan die einde van die dag, toe sê die Here vir Moses, en toe sê Moses vir die Leviete, julle, die stam van Levi, sal van nou af my dienswerkers wees. En dit wat vir 'n volk bedoel was, word afgewentel na 'n stam toe. Hoor wat ek sê? God het bedoel dat die hele volk Israel 'n heilige nasie moes wees. Dit was in God se hart dat elke Israeliet vir die Here 'n offer kon bring. Dit was in God se hart gewees dat daar nie 'n sekere paar mense is wat as alleen kan offers bring nie. God wou hê dat elkeen van sy volk offers kon bring vir hom. Maar as gevolg van hulle sonde en hulle ongeregtigheid, sê God hierdie genade, hierdie voorreg gaan net na die Levite toe. Amen. Jy moet dit verstaan en hou vas daaraan. God se plan is dat die volk diens moet doen. Dit was sy plan gewees aanvanklik. Reg, so kom ons kom by die kerk van vandag. God se plan met die kerk. 1 Petrus 2 vers 5. Laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom. Hoekom? Hoekom moet ons laat opbou soos lewende stene in 'n geestelike huis, as 'n heilige priesterdom?
om geestelijke offers te brengen, wat aan God welgevallig is, door Jezus Christus. Ons moet altijd, als ons die Bijbel lees, verstaan, waarom skryf die ou dit? Jy sien, baie keer denk ek, ons lees die Bijbel, en dan denk ons, die ou het so groot velletjie gehad, en hy moes hom volskryf voor hy hom kon weggestuur het. En dat hy net een klomp goed geskryf, zodat hy velletjie vol kan wees, en sê, ek het die ding geskryf. Nee, daar is een rede hoekom mense goed geskryf het. Petrus skryf, hy sê, laat jezelf dan opbou, soos levendige stene, tot een heilige huis, as een heilige priesterdom, om geestelike offers te kan bring. Okay? En dan vers 9 en vers 10 sê hy, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, hoekom? Om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Na vers 10 is baie belangrik. Vers 10 sê, julle wat vroeger geen volk was nie, maar nou die volk van God is. Wie was vroeger geen volk geweest nie? Was daar een volk soos christene geweest? Daar was nie een volk soos christene geweest nie, nee. Daar was Israelite, Ammoniete, Sodomiete, Hetiete, Kanaaniete, Filistyne, en dies meer, en dies meer, en dies meer. Daai volk was gekoppel geweest aan een sekere land. Vandaag is hulle wat geen volk was nie, Godse volk. Nou ek wil iemand iets vir jouself sê vandaag. Sê vir jouself, ek is Godse volk. Ek kom herhaal het saam met my. Ek is Godse volk. Weet jy wat beteken dit vanoggend? Dit beteken dat elke belofte wat God vir sy volk het, is wie sy belofte? Dis joune. As jy Godse volk is, dan beteken dat die beloftes wat God gemaakt het vir sy volk, is wie sinne? Dis ons sinne. Ouens, as jy glo dat Israel is nog Godse volk en Godse beloftes is aan Israel, dan mis jy die beloftes wat God vir jou bedoel het. God het gesê, jy wat geen volk is nie, is nou Godse volk. Julle wat vroeger nie een volk was nie, jy was nie deel van die Godse volk nie, julle wat vroeger geen volk was nie, is nou Godse volk. Die beloftes wat die Here aan sy volk gemaakt het, is die beloftes wat God nou aan jou maak. Amen? Kan ek regtig 'n amen hoor? Glo jy dit waarachtig vanoggend dat elke belofte in die skrif wat God aan Israel gemaakt het, vir jou waar en krachtig is? Ek dink nie so nie. Glo jy dit vanoggend? Amen. Elke belofte wat God vir Israel gemaakt het, het oorgegaan en is vandag ons belofte. Want ons wat geen volk was nie, is nou Godse volk. Weet julle wie skryf dit? Petrus. En op daai rots, ou Petrus, sê Jesus, sal ek my koninkryk bou. Ja. So Petrus sê, ouens, julle was dalk nie 'n volk gewees nie. François, jy was nie 'n volk gewees nie. Maar nou is jy Godse volk. Nou is jy Godse volk. En dit wat die Here bedoel het, Israel moet wees, dat die volk Israel priesters moet wees. Dit was Godse bedoeling. Nou word ons as 'n volk priesters. Nou ons, daar is iets wat gebeur in Israel. Nou gaan ek my preek dalk helemaal, los maar die preek, ek sal preek soos ek om preek nou. Israel, staan by die berg, en hulle sê vir Moses, Moses, gaan praat jy met God, ons wil nie met God praat nie. Hoekom nie? Is bang vir God. Hulle is bang vir God. Ouens, en as ons 'n nood het, wie bel ons? Ons bel die pastoor. Hoekom? Want ons dink,
in ons enigheid, in ons menselijke denk ons die pastoor het een rooi telefoon hemel toe, en myne is dalk wit of zwart of beige of iets, maar hy rooi telefoon hemel toe, dis as die pastoor bid, nee. Moses, praat jy met God, pastoor, as jy vir die Here iets vra. Ouwens, soos God vir Israel bedoel het om elkeen een priester te wees wat in Godse teenwoordigheid kan offers bring, so wil die Here vir jou sê, jy is een koninklijke priester. Die Here sê vir Israel in die woestijn, toe hy uit Egypte uittrek, julle moet nooit een koning hê. Dit was nie Godse plan dat hulle een koning moes gehad het. Dis teen Godse wil dat Israel toe een koning kry later. Want elke persoon in die volk Israel moes een koning en een priester gewees het. Elkeen moes een koning en een priester gewees het. Nou kom, weet die boek geskryf van my vrou? Petrus. Nou kom Petrus so een paar duisend jaar later en hy sê, dit wat God bedoel het van tevore, dit het nou in julle vervul geword. Jy het nie meer een koning. Wie is die koning van die christene? Oké, Jesus, ja, oké. Obviously, nee. Nou kan ek nie eens vraag op die aard, nou gaan jy nog steeds vir my sê, Jesus, nee, maar ons het nie een koning nie. Ons het een koning, verstaan my mooi, ons het Jesus as ons koning. Maar daar is nie een fysische koning of een regeerder oor die christene nie. Jy staan self voor God. Romeine 5 vers 1 sê, ons het dan geen, daar is dan nou geen veroordeling nie. As ons voor God verskyn, ons as mense voor God verskyn, dan verskyn ons sonder sonde voor God. Sonder enige veroordeling. Want ons is die koninklike priesters. Dit is wat God ons gemaak het. Koninklike priesters. Daar is, oké, nou kan jy terug aan dankie Giselle. Die derde bladsy. Die kern van kerk wees, is dan met ander, as ek nou 1 Petrus 2 lees, dan wil ek twee dinge uithaal. Die kern van kerk wees is om geestelike offers te bring, nee, in die eerste plek, en die tweede plek, om te verkondig die deugde van hom, wat ons uit die duisternis tot in sy wonderbare lig geroep het. Sê julle saam met my? Die kern van kerk is, Petrus sê, ons is gered om geestelike offers te bring, en ons is gered om die wonders, die dade van hom, wat ons uitgered het, te verkondig. Reg, kerk wees staan op drie bene. Nou daar is een wonderlijke ding van drie bene. Het jy al iets op twee pote probeer balanceer? Dit is tricky, nee. As die ding net twee voete het, jy probeer om balanceer. Dit is erg tricky. En die ding met vier pote, het altyd een wat jy met een tissue of een papier of iets onderdruk, of jou toon onder sit, of jou almboog op die tafel hee, want hy maak die hele tyd so, nee. Maar drie pote, staan nogal vast. Denk een bykie daar oor. Al is die een poot heel wat korter as die ander poote, gaan hy homself in balans bring. So christenskap, kerk, jy staan op drie poote. Drie fundamente. Die eerste een is diens aan God, diens aan die gelowiges of die kerk, en diens aan die wereld. En ek wil het hierdie 1 Petrus 2 gauw gooi hierdie goeikies behandel met jou. Is julle reg? Ek is nou so amper aan klaar, ons drink al koffie. Is julle reg? Reg. Ek is nou halfpad. Gee jouself, ok, die volgende bladsy, dankie Giselle. Diens aan God. Gee jou lichaam, Romeine 12 vers 1, dat jylle jylle lichame stel as een levende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is jylle redelike godsdienst. Die woordkie redelike daar is die Griekse woord logika, logikos. Okay? Nou hulle sê as intuïsie volwassen word, ons het logika. Vrouwens het intuïsie en mans het, dis wat hulle sê. Hulle, Marianne, hulle sê dit nie, ek nie. Ok. Logikos. Paulus skryf vir
vir die Romeine. En as jy boek van die Romeine lees, dan lees jy hulle baie dinge geglo en baie dinge gedink. Dan kom hulle op 'n staan en sê vir hulle, hoor hierdie ouens, dit help nie om bid God met jou woorde en met jou gees en al die dinge nie. Jy moet ook jou liggaam vir God gee. Jy moet God gees, siel en liggaam aanbid. Dis toch die logiese van jou godsdienst. Jy kan toch nie vir my logies gaan sê, as jy sê ek aanbid God, maar ek bly saam met mense, of ek hoereer, of ek steel, of ek drink myself papdronk, amper sê ek ander woord, papdronk, dat ek rarig leef soos God wil ek moet leef nie. Die logiese van ons godsdienst is dat ons lichame ook vir God moet gee as 'n lewendige offer. So in 1 Petrus 2 sê, ons is hier om heilige offers te bring, nie? Die eerste offer is jou eie lichaam. Kijk, ek sal 'n paar ander mense as 'n lichaam al geoffer het. Waar is my seuns? Nee. Hoe oud was Isak gewees toe hy geoffer was, amper geoffer was? Was nie so rondom 14 gewees nie, ek het ook al woord gehad, hoor. Ek het ook al woord, ook nie baie woord oor jou seun dag en offer as hy so rondom 14 is. Maar jy moet jou eie lichaam vir die Here gee as 'n lewendige en heilige offer. Ouens, daar is goed wat ons vir onsself moet ontsê. Dinge wat ons moet ophou om te doen. Dinge wat ons moet begin doen. Party goed opneem en party goed aflê, want hierdie liggaam is 'n lewendige offer in God se diens. So Paulus sê, gee jou liggaam as 'n lewendige en heilige offer. Die tweede ding wat ons aan God kan gee, is gee jou lof. Hebreërs 13 vers 15. Laat ons dan gedurig deur hom, dit is deur Jesus Christus, aan God 'n lofoffer bring. Wat is 'n lofoffer? Dit is die dit gaan nie help nie. Dit is die vrug van die lippe wat sy naam, ja. Ok, ja, ek ken die tekstvers, dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. Jy sien, vroeger in die Ou Testament was al lofoffers gewees, maar en dankoffer gewees, maar het was diere gewees. Het was vrugte, groente en diere wat hulle gebring het as lofoffers en dankoffers. Nou kom die skrywer van Hebreërs en hy sê, ons moet aan God lofoffers bring. Maar ons lofoffers is nie meer diere nie. Dit is nie meer duiwel of mossies of 'n bees of 'n skaap of 'n pampoen of 'n koolkop, hoewel my kinders graag sal koolkoppe offer. Dis nie wat ons moet offer vir God nie. Ons offers nou is die lippe, dit wat van jou lippe afkom. Ouens, my dank aan God, my lofprysing aan die Here is 'n lofoffer. En dis jou taak om 'n lofoffer te bring. Dis 'n werk om 'n lof. Waar woon die Here? Onder die lofsange van sy volk. Wie sy volk? Ons is, nie, julle klink of julle het glo nie, wie sy volk? So as ons 'n lofoffer bring, as ons 'n lofoffer bring in die wat dit ding is. As ons 'n lofoffer bring, waar woon God? By ons. Hebreërs sê, ons moet 'n lofoffer bring. Dit is ons taak, dit is ons plig, as 'n heilige priesterdom, om seker te maak dat ons aan God lofoffers bring. Weet julle dat die volk Israel, die priesters het dagliks aan God 'n lofoffer gebring. Dit was deel van die ritueel van volk van God wees, om lofoffers te bring. En as die Bybel dan beloof, as die Here sê, ek woon onder die lofsange van my volk, dan is dit ons vir ons wonderlik, as ons begin met 'n lofprysing, as ons bid, ons begin om God te loof en te prys, die vrug van ons lippe, bring ons in kontak met God. So, diens aan God, is om 'n lofoffer te bring. Om 'n offer van lof te gee aan God. Dan diens aan die kerk.
Die eerste een daar so is die volgende skyfie, Giselle. Die eerste een daar so is goeie dade. Nou hierdie vers, Hebreërs 13 vers 16, het ek net gesplit. Jy gesien daar is sulke kolletjies, kolletjies, kolletjies. As jy jou Bybel nou vat, en daar is nie kolletjies, kolletjies, kolletjies in jou Bybel nie. Ons het dieselfde Bybel, hoor. Alright, moet nie gaan wonder waar is die kolletjies, moet nie gaan kolletjies indruk nie, asseblief. Dit is, gee my net kans om te verduidelik. Hebreërs 13 vers 16 noem twee dinge tegelijkertijd en dit is verkeerd vertaal, en ek gaan nou vir jou verduidelik, of dit kan verkeerd geïnterpreteer word. Ok, Hebreërs 13 vers 16, vergeet die weldadigheid en mededeelsaamheid nie, want God het een welbehaag aan sulke offers. Dis wat in jou Bybel nou staat. Ok, vergeet die weldadigheid en mededeelsaamheid nie, want God het een welbehaag aan sulke offers meervoud. So hier is ons twee offers. Weldadigheid en mededeelsaamheid. Weldadigheid beteken dade wat wel is, oftewel goeie dade. Reg? Hebreërskrywer sê, die Hebreërskrywer sê, goeie dade is iets wat ons nie moet nalat om te doen. Want God het 'n welbehaag aan goeie dade. Jesus sê, laat jou goeie werke aan die mense bekend wees, so dat hulle jou op die skouwer kan klop, nee. Nee, so dat jou Vader wat in die hemel is, kan verheerlik, kan eer gee. Ons goeie dade verheerlik God die Vader. Of dis vir ons tel om het te doen. Een goeie daad wat eer aan God gee, is een goeie daad wat God verheerlik. Kom ek sê, ek bid gisteraand bid ek, en die Here sê vir my, hierdie man wat ons nie sy naam mag noem in die kerk, want dit word eers volgende week bekendgestel, het R100 nodig om 'n skêr te kan koop, want hy wil sy hare sny. Ok? En ek kom vanoggend by hom en ek sê, man sonder 'n naam, ek bid dat die Here vir jou R100 gee, want jy moet jou hare gaan sny. Dan, die gebed is een great gebed, ek kan het van bid, maar die Heer Klaafvries het R100 nodig, nie? As ek nou gaan, ek geef hom R100, en ek sê, joh, zwaar, hier is R100, ek demonstreer dat ek gaan nie gee, nie, moet nie opgewonde raak, nie. Hier is R100, want die Heer het vir my gesê, hier is R100 wat jy nodig het. Want die Heer het vir my gesê, hier is R100. Dan, my R100 bring eer aan, God. Dit bring eer aan God. Ouens, en eweskielik word God deel van Tyron se lewe, wat ook hoogtyd is. Want ek sê van Tyron, die Here, een man sonder naam, die Here ken jou. Die Here ken jou behoefte. En man sonder naam kan gaan en sê, Here, dankie dat u my hart ken. En hy bring eer aan God. Ek was gehoorsaam. Ek het 'n goeie daad gedoen, maar die eer gaan aan God. Nou Paulus sê, of die skrywer van Hebreërs sê, ons moet nie nalat om goeie dade te doen. Die ouens, want weet jy wat, ons is te veel op onsself aangewese. Ons bid nie eens vir ander mense, ons hoor nie van ander mense. Ons vra nie eens vir die Here, wat kan ek vir iemand anders ter gaan doen? Here, kan ek dalk vir iemand vandag net ietsie doen? Ek het my paar een hand van die woordskool af terug, is een bietjie laat gewees. En in die middel van die winter, nou so 2-3 weke terug, koue aand, en ek ry amper die twee mense dood in die pad, hulle het swart aangetrek, en ek het hulle nie gesien nie. My pa sê, daar is twee mense, en ek dink is vroue. Sê van die pa, maar God het die mens gemaakt, dan had hy die vrou gemaakt, jy kan nie die twee saam sit nie. Maar, ek kan nie, ek spot sommer net. En ek slaan remme aan, en ek reverse terug, en daar is toe so waar twee vrouwe in die pad, een vrou en haar dochter. En nou is het laat, en ek weet, my vrou gaan een wonder waasaam man, en dan gaan sy sê, jyf, maar jy is laat, he, jylle ons tel net, maar ek tel die twee mensies op, en ons begin weer Here te praat. Die vrou kom uit die echtskeiding, of sy is bezig met die echtskeiding,
En ek weet nie of haar dogter die Here ken, maar die vrou ken die Here. En haar dogter se woorde is: "Mom, can you imagine?" Sy sê, ons is die 10de kar wat by hulle verbyry in 'n uur. Ons by daar in die uithoeke van die aarde en daar's eintlik nie meer karre daar, so die karre moet nog daartoe kom. So ons is eers die 10de kar wat daar verbyry in 'n uur of twee. Sy sê, "Mom, can you imagine that this is the 10th car driving past us? The only car that turned back, and the people that picked us up are Christians." Can you imagine, Mom? Haar ma kan het imagine, want haar ma is een kind van die Here. Ouwens, dit is een goeie daad. Ek weet jy, toe hulle die aand huis toe gaan, toe hulle nie gepraat oor die twee goeie ouwens nie. Hulle het gepraat oor die goeie God. Hulle het gepraat oor die goeie God. Ek het seker gemaak, my pa het seker gemaak. Hulle weet dat God goed is. Ons goeie dade verheerlik God. En dan sê die Bybel, God het 'n welbehaag aan goeie dade. 'N Welbehaag beteken hy geniet het as ons dit doen. Hy verlustig hom in daai dade van goedheid wat ons doen aan sy volk, aan sy kinders en ook ongehoorsaam is. Maar ouens, charity begins at home. Ons kan eers begin om met God se kinders liefdesdade te bewys en weldade te bewys. Nou die volgende ene is koinonia. Die woordjie daarso vir mededeelsaamheid is die woordjie koinonia. Koinonia word as 'n paar goeders vertaal in die Bybel. Dit word vertaal as gemeenskap, as gemeenskap. Mededeelsaamheid en die hele ding daar rondom is eintlik fellowship. Fellowship. Wat ons vanoggend gedoen het met nagmaal, om twee gesinne saam fellowship te hê, is die hele idee van koinonia. Om by mekaar te kom en fellowship te hê, gemeenskap te hê, mededeelsaamheid te hê. Sien in die oorspronklike gemeentes, het die kerk by mekaar gekom by 'n huis. Om 'n tafel gaan sit en na 3 of 4 of 5 of 8 of hoeveel families ook al die huis kom vat, saam gesit en hulle het nogmaals saam gehou. En hulle is mededeelsaam, een het hoenderpastei gebring en een het brood gebring en een het aartappelslaai gebring en een het honger maag gebring en hulle het saam gekom en hulle het saam geëet en hulle was mededeelsaam gewees. Hulle het fellowship gehad, hulle het koinonia gehad en terwyl hulle so saam eet, het hulle gepraat oor die Here en dit wat die Here gedoen het, en een het 'n woord van wysheid gehad, en een het 'n woord van kennis gehad, iemand het gebid vir iemand wat siek is, iemand het dalk 'n R50 of 'n 50, wat se Griekse geld hulle gehad, gegee vir iemand, en so het hulle mededeelsaam gewees, hulle het koinonia gehad, hulle het fellowship gehad. Dit is moeilik om fellowship te doen in ons opset, nie? Dit is moeilik om fellowship te hê in die kerk opset, so ek dink jy verstaan, as ons hierdie dingetjie wil begin doen, moet ons begin om mekaar te nooi na ons huise toe. En te sê, hoor so, ek sien jy is honger, kom eet vanavond by my. Okay, ek wil nie sê, dit lyk nie of ek honger is nie, kerels, maar ek word ook honger, jy kan maar nooi. Dit lyk of ek twee etes voor is, maar dit is nie waar nie. Skimp, skimp. Maar ons gaan nooit kom. Ons gaan nooit kom nou. Ons gaan nooit kom nou nie as mense op hulle liggaam trakteer nie. Ek nooi iemand vir 'n koppie koffie. As ons koffie drink na die tyd, dis presies hoekom ons die koffie na die tyd doen. Dat ons vir mense kan sê, hey, hoor hier, ek vir jou koppie koffie ingooi. Kom ons drink 'n bietjie koffie, ek weet wie is jy. Wat is jou naam? Waar kom jy vandaan? Wat doen jy hierso? 'N bietjie fellowship met mekaar. Bietjie meer as net som in die kerk sit, jy kan agterkop vas en as jy nou my vrou se lente is, dan sit jy so in rondskyf want die ou sit ook nie stil soos party mense nie. As jy nou regtig gelukkig sit jy agter ben dan sien niks van die preek nie. Of oom Koos, ja. Groot manne. Maar kon jy nou beteken om uit jou comfort zone uit te gaan? En in mense se lewens in te gaan.
Jy gaan nooit, as jy in jou comfort zone bly, in mense se lewens kan ingaan. Jesus had to go out of heaven to get into our lives. Jy moet uit jou comfort zone uitgaan, om in ander mense se lewens te kan inpraat en koinonia met hulle te kan hê. En dan sê die Here, dit het 'n groot welbehae by God. Die Here like it as ek mense nooi vir 'n koppie tee. As ek mense nooi om net gou ietsie te gaan saam met hulle te gaan doen. Dit het 'n welbehae by God. Kerk van die Here. Ons het nodig om bietjie met mekaar koinonia te hê, fellowship te hê. Nou wil ek afsluit met die laaste gedagte, diens aan die wêreld. Oké. Okay. Wie weet wat is hierdie? Hierdie botteltjie maak dat ek kan kies wat op televisie gekyk word. Jy sien, daai mooie vrou wat daar langs my skoonma sit, nê? Nee? Sy sal kom en sê, "Kan jy die botteltjie vir my oopmaak?" Dan sal daai stout seun wat daar so voor Fransjo sit vir 'n onderskep drie wil gaan. En dan gryp hy die bottel by ma. En dan beur hy die sweet om aftap. Dan sit ek so en wag, ag Here, mag hy hom nie oopmaak nie. Mag hy hom nie oopmaak nie. Mag dit net nie vandag wees nie. Dan sal sy ouer boetie sê, "Nee, wat jy's nog skuif op sy, gee vir 'n man." Dan sal hom vir pa bring, as hy nou klaar gebeur en gespeer het. Nou pa vat en sê, "O nee, hy het hom nat gesweet." Dan vat pa hom daar in die kombuis en hy maak die kraan oop. En pa het so wat noem jy dit, 'n artificial manliness onder die wasbak gebeer. So 'n strap met 'n uistertjie wat jy so vas het, dan maak hy hom so oop. Ah, nou weet jy kry pa se reg, nê? Nee. Maar eers op pa vir die TV sit en net sê, "Ag, nee wat kerels." En dan kies pa wat op televisie gekyk word. Manliness. Daai helde verering in my vrou se oë. Daai afguns in die seun se oë. Daardie ek sal daar kom, jy sal sien. Dis wat jy moet werk maak om pa te wees. Ons het kerk so moeilik gemaak, ouens. Ons het kerk regtig moeilik gemaak. Kerk is ons daarom lekker te wees. Om te verkondig die deugde van hom wat ons uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Die woordjie deugde is die woordjie aretheia. Aretheia word direk vertaal as manliness, manlikheid. Okay. Om die manlikheid van God te verkondig. Hey ouens, God is nie 'n hoemp nie. God het die waters gekloof. God gee kwartels en manna elke dag vir sy volk. Wie sy volk? Amen. Om die manlikheid van God te verkondig is waarvoor ons geroep is. Nee, dis waarvoor ons geroep is. Om jou getuienis te gee, is waarvoor ons geroep is. Ons maak het so vreselik moeilik om te getui, of nou moet ek sielig gaan, nee, ons noem dit die groot opdrag, dis wat die teoloog praat van die groot opdrag, gaan dan heen. Nou kan ek het nie onthou nie, maak disippels van alle nasies, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onthou wat ek julle beveel het. Jo, onmiddellik dink jy, ek het ten minste 'n graad nodig vir dit. Sek reg. Dit is moeilik. Dis kom ons die groot opdrag nie. Want dit is 'n mondvol. Gelukkig kom Petrus en hy sê, al wat jy moet doen, is om die manlikheid van God met ander mense te deel. The manliness. My God het hierdie bottel so oopgemaak. Jy het nie nodig om 'n teologiese graad daarvoor te hê nie. Jy het nie nodig om enige kennis daarvoor te hê. Al wat jy moet kan doen, is om te sien dat God die bottel gevat en hom oopgemaak het. En jou mond oop te maak en sê, "Hey, God het my bottel oopgemaak." Dis dit. En as jy dit gedoen het, dan het iemand gehoor, daar is 'n God
En hij het een bottel oopgemaak. En als hij dat in een gebottel het wat toe is, raai wat gaan hy doen? Hy gaan vir jou bel en sê, hoor eens op, kan jy my bottel vir jou God vat? En jy gaan sê, ja, ek kan jou bottel vir my God vat, want my God is een bottel oopmaker. My God maak bottels oop. My God maak saak hoe groot die bottel is nie. My God is een bottel oopmaker. Is jou God een bottel oopmaker? Kom ons vertel vir die mense, as God ons bottels oopmaak. Kom ons begin het met mense te deel, ouwens. Kom ons begin God voete op hierdie aarde te gee. Want God stap op hierdie aarde. Hy stap in my lewe, en hy stap in jou lewe, en hy maak my bottels oop, en hy maak jou bottels oop. Ons bly tjoep stil daar oor in die wereld gaan verloor, want daar is nie een bottel oopmaker vir die lewe nie. Kom ons vergeet van die groot opdrag, ons praat van die makkelijke opdrag. Om te vertel van die wonderlijke manlikheid van God, wat ons uit duisternis gered het, en ons in sy wonderlijke lig gesit het. Dis die makkelijke opdrag. Dis waarvoor ons geroep is, as kerk van God. Kom ons begin net die deugde van ons God met die wereld te deel. Hulle is honger daarvoor. Hulle hanger voor een relevant God. Kom ons bid saam. Heer onse God, is ons bottel oopmaker. Het ons uit die bottel van sonde gevat, het ons uit die bottel van oordeel geneem, het ons uitgehaal en skoon gewas, en in die koninkryk van die lig geplaas. Heer, ons het elke getuienis van hoe die bottels in ons leven oopmaak, elke dag. Help ons hier om hierdie dinge te onthou, en nie net om het te onthou nie, maar ook om het met ander mense te kan deel. Dat ons nie verskrik staan voor die groot opdrag, Here, maar dat ons gemotiveer word dier die makkelijke opdrag. Gaan vertel vir die mense wie God is en wat hy doen. Here, mag ons dier die gees geïnspireer word om die krachtige en machtige dade elke dag met ander te deel, sodat ons self gestig kan word en die wereld daarbuiten vir die koninkryk gewen kan word. Here, maak ons opreg en vier ons aan en help ons Here om medewerkers te wees in die koninkryk. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.